Welkom by Stellenberg Gemeente se daaglikse oordeenkings. Ons nooi jou graag uit om saam met ons op reis te gaan as geloofsgemeenskap. Nader aan God, nader aan mekaar, om 'n verskil te maak in die wêreld en om voortdurend te vernuwe. Van die vroegste tye af het gelowiges mekaar gereeld herinner om te rus in God se teenwoordigheid. En hierdie uitnodiging was gebore vanuit 'n diep oortuiging dat God ons nooi om skuilings te vind, beskerming te vind, rus te vind in God se teenwoordigheid. En wanneer ons dit doen, doen ons dit vanuit 'n geloofsoortuiging dat daar grense is wat ons nie verby kan steek nie, dat daar goed is wat ek nie vir myself kan doen nie. Om te rus in God se teenwoordigheid is om te erken dat ek 'n beperkte kapasiteit het. Dit is die ontdekking dat my krag en denke en lewensasem net so ver kan gaan en nie meer nie. Dan aanvaar ons ons menslikheid. Dis dan wanneer ons oorgee en afgee en rus in 'n groter teenwoordigheid as onsself. Ons gee dan beheer af en laat God toe om ons vas te hou. Mag ons dit ook vandag doen. Ek lees graag vandag ons oggendgebed. Grote God, in die begin was U. Vandag is U steeds. Môre sal U daar wees. Wie kan probeer om ooit 'n ware voorstelling van U te maak? U het geen liggaam nie. U is 'n bietjie soos die woorde wat uit ons mond uitkom. Ons sê dit en dit is weg. Maar wat gesê is, bly altyd lewe. En so is U, groot God. U was altyd gister. U is vandag. U sal altyd môre wees. Amen.